proeven is die werken van zij haar. Van die eerste lucht in die morgen, in donker nacht na. Zij genade slaat mij als een plek. Zij liefde grijpt mij aan die hart. Doe hij voor mij door die boeit de weg. In mijn aanspreken. Wat mij van zijn liefde scheidt, niks wat komt tussen om in mij. Al gaan het woord, al gaan het schuit, trek de woord bij wees voorbij. Zal zijn liefde mij daar brengen, kom ons in het vanmorgen. Als ze proeven, dat is mijn koning. Als ze proeven, dat is die werken van zijn hand. Van die eerste lucht in die morgen. Zo lekker om allemaal van hier te zien. Ook daar bij die huis waar jy lekker in jou sitkamer sit met een lekker kopje koffie. Sit ons lekker hier bij elkaar als familie hier in die kerk. En het is zo lekker om al die bekende gezichten te zien. Het jy een dankbare hart? Is jy blij om hier te wees? Het jy vanmorgen, as jy hier so staan, het jy vanmorgen een getuie? Is jy een getuie? Het jy een getuienis? Julle is maar stil. Het jy getuienis vanmorgen? Amen, die Heere is goed, die Heere is op die troon en hy lewe en hy heers en hy is op die troon. Amen. Draai so 'n bietjie na iemand toe en groet mekaar met die liefde van die Heere. Onthou die spasie tussen mekaar, nie soen nie, nie groet nie, net hallo sê. Loof sy naam. Vader, oh,
Dit is U. Dit is U. Dit is U wat ek bemin. Dit is U, my Heer en God. Ek wil U ken in Gees en waarheid. Dit is U. Dit is U. Sing het de laatste keer, dit is U, dit is U, dit is U, dit is U wat ek bemin, dit is U, my Heer en God, ek wil U ken in Gees en waarheid, dit is U, bid U, omdat U God is. Ons loof U, omdat daar niemand anders soos ons God is. En aan U, Heere, kom toe die lof, die eer en die aanbidding. Ons buig voor U grootheid en die majesteit en verklaar dat U die skepper van die hemel en aarde is vir ons wonderbaar. Dat U self geopenbaar het en dat U liefde aan ons bewys het, deurdat Jezus sy lewe vir ons neergelê het. En vanmôre, Here, terwyl ons in U teenwoordigheid verkeer, wil ons vir U sê, baie dankie vir U goedheid, baie dankie vir U guns, baie dankie, Here, dat U ons bestraal met U vrede, en ons wil bid dat U in hierdie diens vanoggend verheerlik sal word. En Vader, dat die prediker maar net die instrument sal wees wat die saad sal saai, sodat God verheerlik kan word. Want aan die einde van die dag besef ons, Here, dat alles wat ons het is maar net genade. En daarom wil ons vir U sê, baie dankie vir U goedheid. In Jesus naam. Amen. Amen. U mag U sitplekke neem. Net vir julle sê, die man agter die masker is ek. Julle langlaas gesien. Goed om weer vanoggend so 'n bietjie saam met julle in die huis van die Here te kan wees. Vertrou dit gaan met almal goed. Amen. Sal dit nie met julle goed gaan nie, steek jy hand op, want bid ons vir julle, dat die Here julle help. Kyk jou tentwoning en ek sê vir mense partykeer, wil jy nou weet hoe gaan dit met my, wil jy weet hoe gaan dit met my of met my tent? Nee, ons bly mos maar net in die tent. Met my gaan het goed, geen probleem. Die ou tent het een pijn uit, een bykie hier so het hy een skeet en die knieg wil nie meer so lekker werk en al die goeikies nie, maar met my gaan het uitstekend, want ek is een kind van die koning. Ja.
My vrou het nou so 'n tyd terug, ek moes gegaan het vir 'n knievervanging. Toe sy nou 'n tyd terug 'n heupoperasie gehad. En toe sien ek, sy het so 'n bietjie pyn gehad, toe sy daar uitkom, en toe sy daar uitkom, toe sê ek, as niks meer fout met my knie nie. Hulle werk nou baie goed. Hulle is nou geolie. Goed om vanmorgen saam met die in die huis van die Here te kan wees. Ons besef, ons tyd is beperk. En daarom gaan ons na die skrif toe. Die skrif bly vir my wonderlik. En wanneer een mens die skrif sien, dan kom een mens eindelijk so achter dat het kon nooit deur een mens op so wonderlike wyse vir ons ingegee gewees het nie. Dat die hele skrif sê die Bybel is deur God ingegee. Hy sê eintlik God het die skrif ingeasem. En nou sê hy, hierdie skrif is nuttig. So dis tot jou voordeel. Soos ons die skrif ken, is daar bepaalde voordele wat ons uit die skrif vir onsself kan haal. En as ons regtig kyk, dan kom ons agter dat die woord van die Here is die waarheid. En wanneer 'n mens besef dat die leen het eintlik geen bestaansreg buite die waarheid nie. Die leen vind sy bestaansreg binne in die feit dat daar waarheid is. Want as daar nie waarheid was nie, kon daar nie 'n leen gewees het nie. En daarom, wanneer die woord van die Here sê dat Jesus is die waarheid, dan moet ons besef dat daar altyd 'n aanval teen die waarheid sal wees. En daai aanval sal gegrond wees in die leen. Omdat Jesus die weg, die waarheid, hy is nie net nog 'n waarheid nie, hy is die waarheid. En die duiwel is die vader van die leen. So sy leen is gegrond in die feit dat daar 'n waarheid bestaan wie Jesus Christus is. Is jy saam met my? Maar dis nou nie waaroor ek vanmôre gaan preek nie. Ek vind net dat die skrif is vir my altyd soos amper soos 'n legkaart, want die dele val so in mekaar. En wanneer ek vanmôre met u gaan praat oor die stem van die bloed, toe dink ek daaraan dat Moses 4000 jaar terug, toe het hy gesê die lewe is in die bloed. Die mediese wetenskap vandag en later jare het eers uitgevind die funksie wat die bloed vervul, hoe dat as die bloed nie 'n sekere selletjie van jou bereik nie, dan sterf hy. Dit's lewe. Ek meen die bloed gee lewe, dit bring lewe. Die suurstof wat dit vervoer om lewe te gee. En vandag nog as jy na die dokter toe gaan en hy wil weet wat is fout met jou, dan stuur hy jou vir 'n bloedtoets. Daai bloed praat. Hy praat, hy sê vir jou, hier is 'n tekortkominge, daar is 'n probleem. Maar ek gaan nou nie vanmôre 'n les in die biologie rondom daardie vaste weefsel wat eintlik 'n vloeistof is vir julle bring nie. Ek lees vir u uit Hebreërs 12 uit. En ons weet, Here, vanmôre dat u woord die waarheid is en daarom bid ek dat u ons harte sal voorberei vir die saad. Ons besef, Here, dat die saaier saai, maar die saad moet op vrugbare grond val. En daarom bid ons dat U ons harte sal voorberei, sodat hierdie saad sal ontkiem, sodat U kan verheerlik word. Binne die konteks van hierdie gedeeltetjie, ons het nie tyd om vir die hele gedeelte, dis eintlik 'n besondere gedeelte daar in Hebreërs 12, kom die skrywer van Hebreërs en hy lig vir ons eintlik die uitnemendheid van die nuwe dispensasie. Jy moet verstaan dat die Jode het in 'n bepaalde dispensasie hulle self bevind, waar dit die wet en die insettinge van die wet was. 'n dispensasie wat baie op die tasbare, die sigbare, wat hulle moes sien, want dit was 'n sielsdispensasie, waar God nie in hulle gees met hulle kon deel nie, waar die gees was dood gewees. En toe Jesus kom, is die gees weer lewend gemaak, en die plek waar hy nou met my kommunikeer na die wedergeboorte is in my gees. Nie meer daai sielsdimensie van my wil, my intellek en my emosie nie, want dit is baie bedrieglik.
En wanneer hy in hierdie gedeelte van Hebreërs 12 die heerlijkheid van hierdie nieuwe dispensatie vergelijk, is hierdie kort gedeelte wat ek lees, eindelijk binnen daar die context, waar hy vir hulle in vers 22 sê, maar jylle het gekom by die berg Sion, hy vergelijk dit met die tastbare berg wat hulle gehad het, Sinai, en die dinge wat daar by Sinai gebeur het, hoe hulle nie die berg kon aanraak nie, en hoe het God neergedaal het by Sinai, en as iemand die berg geraak het, dan moes hulle gesterf het. Hy sê, ons is nie meer by die berg nie, ons is nou by die berg Sion, die stad van die levende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van die eerstgeborenes, wat in die hemel opgeskrywe is, en by God die regter van allemaal, en by die geeste van die volmaakte regverdig is. Hy sê, ons is nou by Jesus, die middelaar het ingetree, staan tussen ons en God, die middelaar van die Nieuwe Testament, en die bloed van besprenkeling wat van beter dinge spreek as van Abel. Dit is daar waar ek vanmorgen so weile met u oor wil gesels. Hy sê dat die bloed van Jesus praat van beter dinge as die bloed van Abel. En ons het nou seker al 'n paar keer daai gedeelte gelees en ek wonder hoeveel keer het ons nodig gehad om so 'n bietjie daaroor te dink, hoe spreek die bloed van Abel, hoe spreek die bloed van Jesus. En vir ons om dit te verstaan is nodig om so 'n bietjie terug te gaan na die begin, daar, na die tuin waar Adam en Eva hulle bevind het en die boom van die lewe was. En baie keer dan lyk dit vir my so half of tussen Genesis en Openbaring die begin en die einde amper dieselfde is, want daar was 'n boom van die lewe waarvan hulle kon eet, die onthou. Die boom van die lewe was nooit bewaak nie. Die boom van die lewe was eers bewaak nadat Adam en Eva uitgedryf was. En dan kom ons in Openbaring 22 waar hy die troon van God sien en hy sien hierdie helder kristalvuur, rivier wat uit die troon uitgaan, 'n rivier van die lewe, en dan sien hy aan die beerskante van die straat sien hy die boom van die lewe staan. So die boom van die lewe was nooit vernietig nie. Die boom van die lewe was altyd daar gewees. Maar die boom van die lewe was bedek en bewaak gewees, en ek glo dat die verhaal van Genesis tot by Openbaring is eindelijk God se herstelpoging om die mens weer te kry waar hy ewig kan lewe. Dit was God se bedoeling. God se bedoeling was nie dat ons moes sterf nie, maar as gevolg van die sonde het die dood gekom. En wanneer ons nou begin ek kyk na die verhaal van Adam en Eva, dan bestaan ons, jy ken die verhaal, hoe dat die duivel hulle bedrieg het, en sy bedrog was weer eens gesetel in 'n aanval op die waarheid. Hy sê, het God gesê, julle kan nie van hierdie bome eet nie? Nee, God het nie dit gesê nie. Hy sê, hy kom met 'n verdraaiing van die woord van die Here. Hy sê, het God gesê? Sê, nee, God het nie gesê ons kan, hy het gesê ons kan van die bome eet. Hy sê, daar is net een boom waarvan julle nie mag eet nie. Hy sê, want die dag as julle van die boom eet, dan gaan julle sterwe. Nee, sê die duivel, God weet, as julle van die boom eet, dan gaan julle oë oopgaan en julle sal soos God wees. Opsie wat vir hulle baie aanloklik was, en jy ken die verhaal hoe dat hulle geëet het. En toe hulle geëet het, kom hulle achter, hulle is naak. En dis die ding wat sonde aan 'n mens doen. Selfs vandag, hy ontbloot die naaktheid van die gevalle natuur. En wanneer ek kyk na die afgryse van dinge wat mense in staat is om te doen in hierdie dag, dinge wat soms vir die normale mens ongelooflik is, dan besef jy dat sonde ontbloot wie jy werklik is. En wat doen die mens? Hy probeer vir homself 'n kleed maak om sy sonde te bedek. En vandag nog probeer mense hulle eie sonde deur mooi dade, deur goeie dinge te bedek. Maar wanneer daai kleed getoets word, dan kom 'n mens agter, diep in die wese van die mens is daar 'n gebrokenheid. Hulle maak vir hulle self vyeblare. Ek dink dit moes 'n bietjie ongemaklik gewees het.
Jou eie bedekking gaan nooit toereikend wees nie. En as ons aangaan, jy ken die einde van die story. En dit is baie keer goed om, terwyl ons die story aan die begin het, te weet wat die einde is. Daar moes 'n dag kom waar God vir ons se kleed, soos wat hy hiertoe vir Adam en Eva gemaak het, toe hy in die aandwindjie roep en hy loop, wat doen Adam en Eva? Hulle gaan verberg hulle steek hulle weg. Adam, waar is jy? Nee, ons is naak en ons verberg ons. Die mens kruip weg vir God. Asof God nie weet wat daar in jou binnenkamer, wat daar by jou werk aangaan nie. God sê, wat het jy gedoen? Het jy geëet van die boom? En hulle begin om uit die aard van die saak die een die ander te blameer. Die vrou wat hy my gegee het. Die duivel het my bedrieg. En so probeer ons baie keer ons eie tekortkominge projekteer na iemand anders. Hulle doen dit, dis hoekom ek dit doen. Hulle tree so op, dis hoekom ek so optree. Maar God in sy genade maak hulle rokke van vel. En ek glo dit is hier waar die eerste offer plaasgevind het. En ek glo dat, terwyl die Bybel dit nie uitdruklik sê, dat Adam en Eva het hier kennis geneem dat die offer wat nodig is, is 'n bloedoffer. Die offer wat nodig is om die toestand van die naaktheid te bedek, is 'n bloedoffer. En ek glo hulle het hierdie offersisteem en hierdie waarhede aan hulle kinders oorgedra. Kain en Abel. En kom ek sê sommer vir u, nou baie mense het ook al met my gepraat, was Kain Eva se kind? Ja, hy was. Die Bybel sê en Adam het Eva beken en sy het 'n seun gebaar en sy het hom Kain genoem. Party mense sê nee, dit was die duiwel se kind en dit was die en dit was die volgende. Dis onbybels. Bly by die Bybel. Bly met by die Bybel sê. Moenie binne spekulasie en teorieë jouself begeer nie. En wat gebeur? Die Here verwag basies dat binne in hierdie situasie waarin hulle bevind, toe Kain en Abel kom en offers te bring. Toe bring Kain uit die opbrengs van die land, hy was 'n landbouer. Bring van die vrug van die aarde. Abel, sy herder, hy bring van die skape. En die offer van Abel word aangeneem. Ek weet nie hoe het hulle besef dat hierdie offer, hulle verhouding met God op daai stadium was nog seker van so aard dat hulle dadelik geweet het. Ons sien die prentjies sê Abel se rookie het opgegaan. Dit is nou maar net prentjies. So hulle sê dis hoe hulle nou weet en die ander rookies het hier onder gebly. God neem Abel se offer aan en Kain word kwaad. En die Here praat met Kain. Hy sê, Kain, hoekom hang jy hoof? En hy gee hom 'n geleentheid om eintlik hierdie fout van hom te herstel. Hy sê, Kain, is daar nie verheffing as jy goed doen nie? God veroordeel hom nie. Hy sê, doen net die regte ding. Maar Kain is afgunstig op sy broer. En vandag is dit nog baie keer so. En hy loop met sy broer daar in die veld. Hy nooi hom om saam met hom te loop. En dit is vir my amper ondenklik dat die eerste mense, die eerste kinders, die een broer, die ander een doodslaan. Slaat hom dood in die veld. Ondenkbaar. Die gevalle natuur, die naaktheid van daai gevalle natuur
toe Adam en Eva gesondig het, word ontbloot. En hy slaan hom dood daar in die veld. Hy het 'n geleentheid gehad, is daar nie verheffing as jy goed doen nie. Kan jy in die sonde lê en loer, maar jy moet daaroor heers. Maar afguns lei tot bitterheid. En wanneer ons toelaat dat die bitterheid wortel skiet hier in ons binneste, veroorsaak dit baie keer die dood van verhoudinge. As jy afgunstig is op mense, dan raak jy later bitter. En wanneer jy bitter is, dan versteur dit daai verhouding. En die Here kom en hy sê, Kain, waar is jou broer? Arrogantie. Is ek my broer se wagter? Hoekom kom jy en vra vir my? Dink jy ek kyk agter my broer as ek sy wagter? God sê, Kain, die stem van die bloed van jou broer roep uit die aarde uit. En ek hoor daai stem. Kain, daar's bloedskuld. Kain, daai bloed roep om vergelding. En Kain, omdat jy dit gedoen het, sal die aarde waaruit jy leef, sy opbrengs nie meer aan jou gee nie. Omdat jy dit gedoen het, sal jy 'n swerwer en 'n vlugteling word. Ek ken die verhaal verder. Ek het gewonder. Hoekom was die opbrengs van die aarde vir God nie aanvaarbaar nie? Maar met die progressiewe openbaring en wat God in sy woord sê, kom ek agter dat God sê die siel wat sondig moet sterf. En ek wil hier na 'n baie interessante gedeelte in die woord van die Here neem. Daar in Levitikus 17. Gaan net die hele gedeelte lees nie. Jy kan het by die huis gaan kyk. Daar in Levitikus 17 sê hy daar in die 14de vers. Hy sê, want wat die siel van alle vlees aangaan, sy bloed is met die siel verbind. Hy sê, wat die bloed van alle see, die 14de vers, die heel laaste gedeelte. Hy sê, want wat die siel van 'n mens en van enige lewende wese aangaan, sy siel is met sy bloed verbind. En toe besef ek, as die siel wat sondig moet sterf, dan moet bloed vloei. En luister wat sê, die vers, die 11de vers. Hy sê, want die siel van alle vlees is in die bloed. En ek het dit aan julle op die altaar gegee. God sê, ek gee die siel met sy bloed aan jou, en as jy dit offer, hy sê, ek vat nou daai siel, en hoe die bloed is verbind aan die siel, en ek gee dit vir julle op die altaar, om vir julle siele versoening te doen. So elke keer as bloed vloei, dan sterf die siel saam met daai bloed. Die offerdier sê, gee ek eintlik vir jou as 'n plaasvervanger. Jy moet sterf. Eintlik moet jy sterf. Maar nou gee ek hierdie offerdier vir jou as 'n plaasvervanger. En daarom sien ons ook dat wanneer die offers gebring was, dan het die priester of die volk het die hand op die kop van die offerdier gelê. Hulle het hulle sondes oorgeplaas op hierdie offerdier. Dan is daai dier geoffer. En die sonde was verplaas. Maar ons besef die einde van die storie, dat al hierdie dinge was maar net 'n skaduwee. Dit was maar net die beeld wat tussen die objek en die
Dat is een object en die lucht schijnt om en hy gooi een skaduwee. Die skaduwee is nooit die werkelijkheid nie. Dit is een verteenwoordiging van die werkelijkheid. So ons soek die werkelijkheid. Ons gaan nie die skaduwee omhels nie. Ons gaan nie die skaduwee omhels asof dit die werkelijkheid is nie. As ek my vrou se skaduwee sien, gaan omhels ek nie die skaduwee nie. En baie keer vandag nog omarm die Joodse volk die skaduwee. Hulle sien nie die object raak. En nou sê Hebreërs 10 vers 4. Hy sê die bloed van bokke en stiere, alhoewel die siel verbind was aan die bloed, was het maar net een plaasvervanger vir jou sondes. Maar dit kon onmoontlik nooit die sonde wegneem nie. En daarom sê hy moes daar jaar na jaar offers gebring word. En weet, die mens was uitverkoop deur Adam. Sy gees was dood. Die lig was uitgeskakel, was verdoof. Die dag toe Adam sondig, toe die lig in sy gees is uitgedoof en die volk het in duisternis gewandel. En ek glo toe Johannes daar op die eiland van Patmos hierdie openbaring ontvang, toe sien hy hom wie op die troon sit en hy sien 'n boek in sy hand met 7 seels verseel. Dit was 'n kontrak. En ek glo daai kontrak was juist hierdie uitverkoping van die mensdom. En daar gaan 'n stem op wat sê, wie is waardig om hierdie boek te neem en sy seels oop te breek en die kontraktuele verpligting na te kom? Wie is waardig? En wat sê hy? Daar was niemand in die hemel. Daar was niemand op die aarde. Daar was niemand onder die aarde wat die boek kon oopmaak of selfs daarin kyk nie. En Johannes het beginne ween. Hy het besef wat die gevolg daarvan was. Die bloed van bokke en stiere kon nooit die prys betaal nie. Maar terwyl hy so sit, hoor hy 'n stem. Kyk, ek kom. In die boekrol is dit van my geskrywe om u wil te doen, o God. Kyk, ek kom. En wat gebeur? Niemand in die hemel, niemand op die aarde, niemand op die onder op die aarde, maar uit die bestaansruimte van die ewigheid betree God ons tydelikheid. Die hemel en die aarde is maar net God se skepping. In die begin het God, hy het buite hierdie tydruim van ons het hy homself bevind. Hy het die hemel en die aarde geskape. Hy was in die ewigheid. En toe daar niemand in die hemel of op die aarde was nie, toe gaan die stem op wat sê, kyk, ek kom. En die boekrol is dit van my geskrywe. En nou sê Filippense 2, hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag. Hy was gelyk aan God, maar hy het homself, om mens te word, moes hy homself ontledig. Hy moes hom ontledig van sy alomteenwoordigheid. Hy moes hom ontledig van sy alwetendheid. Hy moes hom ontledig van sy ewigheid. Hy moes hom ontledig. Hy moes daai goed tersyde lê. Het dit geen roof geag om aan God te lyk nie. Maar hy het homself ontledig. Hy het homself ontledig. Kyk, ek kom. Ek is bereid. Hy wie ryk was, was bereid om arm te word, sodat ek wie arm is, ryk kan word. Deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in die gedaante gevind as 'n mens. Hy het 'n mens geword.
Hij is homself ontledig. En in die gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder tot die dood, toe ja, die dood van die kruis. Hy was bereid om te sterf. Maar wat was nodig? God betree die tydlyn van ons bestaansruimte terwyl hy uit die ewigheid kom. Nou sê Hebreërs vir my so mooi. Hy sê, u het vir my 'n liggaam berei. God berei vir hom 'n liggaam voor. Want as die ewige, onsienlike, onverderflike, alleenwyse God, was daar nie 'n liggaam wat geoffer kon word nie. En hierdie liggaam word berei. Toe Maria deur die Heilige Gees geboorte gee daar in 'n krib aan God wie mens geword het. Hoekom? Hoekom moes daar vir hom 'n liggaam wees? Want hy moes geslag word. Hy was die lam wat geslag moet word. Hy was die lam waarvan Jesaja sê hy het sy siel uitgestort in die dood. Sy bloed. Hy het sy siel, sê Jesaja, het hy uitgestort in die dood. Maar soos wat die priester van ouds sy hand op die offerdier gelê, sê Jesaja 53 vir my, nogtans het hy ons krankhede, vers 4, op hom geneem, en ons smarte deed hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag en deur God geslaan en verdruk was, maar hy is ter wille van ons oortredinge, ter wille van my is hy deurboor, en terwille van my ongeregtigheid, my sonde is op hom geplaas, terwille van my sonde is hy verbrysel, die straf wat vir my die vrede aanbring, die straf wat vir my die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons geneesing gekom, ons allemaal het gedwaal soos skape, en ons elkeen het sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom neerlaat kom. Hy het ons ongeregtigheid, hy het hom wie geen sonde geken het nie sonde gemaak. En toe hy sterf op die kruishout van Golgotha, toe is hy die offer vir my sondes. My sonde is op hom geplaas. En omdat hy die seun van God was wat vlekkelose bloed gehad het, het sy offer vir eens en vir altyd genoegsaam, 'n ewige offer geword, sodat geen ander offer meer gebring kan word nie. Ek hou daai oorlosie dop. Gelukkig is my oë nie so goed nie, so dit lyk vir my of dit 9:00 is. Ons nog so 'n bietjie tyd om aan te gaan. Hy het sy siel uitgestort. En nou deur sy bloed open hy 'n nuwe en 'n lewende weg. En die gevolg van sonde, die ontbloting, word omgekeer. God bedek my met sy geregtigheid. Hy beklee my met sy geregtigheid. Hy het hom wie geen sonde geken het nie, sonde gemaak, sodat ek kan word die geregtigheid van God. Wat doen hy? Hy vat my sondekleed en hy plaas dit op Jesus. En wat doen hy? Hy vat Jesus se kleed van geregtigheid en hy trek dit vir my aan. So my sonde is bedek. En nou sê hy, dat ek deur sy bloed, terwyl ons dan vrymoedigheid het,
om die heiligdom in te gaan door die bloed. Hoekom? Die bloed het my kleed gewas. Die bloed het my skoon gemaak. En wanneer ek in die heiligdom instap, is daar niemand wat my kan aankla nie. Want dan roep die stem van die bloed en sê, ek is gestort, dat hy vergifnis kan kry. Ek is gestort, dat hy bekleed kan word met die geregtigheid van die Seun van God. Ek het gestort vir sy verlossing, hy is losgemaak, hy is uitgekoop uit die gevangenis van sonde, hy is uitgekoop uit die slavernij, die bloed roep en sê, hy is vry, hy is dier gekoop, hy behoort aan my. My sonde op hom, maar hy soek nie vergelding nie. Hy soek herstel. Hy sê die voorhangsel is geskeur. Hy sê die voorhangsel was sy vlees. Die voorhangsel het skeiding tussen die heiligdom en die allerheiligste. Niemand kon ingaan in die allerheiligste, maar toe die vlees van Jesus geskeur het, toe sê, neem die vrymoedigheid en stap binnen in die heiligdom in, want die stem van die bloed roep dat jy waardig is om in te gaan. O, aan hom wat ons lief gehad het, sê Johannes, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en hy het ons gemaakt konings en priesters vir God en sy Vader, aan hom die heerlijkheid en die krag tot in alle eeuwigheid. Amen. Mag die Heer u seën. Baie dankie, pastoor Anton. Pastoor kan nog so bykie aangegaan het. Ek sien ook, dit is nou net oor 9. Pastoor Anton van Deventer sien ons altyd. Hy en sy vrou is altyd vir ons een steenpilaar, is mense wat ons opkyk, en ons is vir hulle baie lief. Pastoor Anton, baie dankie vir die prachtige woord. Hierdie woorde gaan by my bly vir 'n ruk. Die stem roep. Amen. U sal nou sien, ons gaan nou saai in die koninkryk van die Here. Ons het by 'n belangrike gedeelte van die diens gekom, waar ons weer teruggee aan die Here, 'n liefdesdaad aan die Here wys. Toe die Here Jesus by die skatkis gestaan het, toe roep hy sy disippels nader, om nie vir hulle te wys wat die persoon gee nie, maar hoe sy gee. En dit is wat die Here vandag kyk. Hy kyk na wat sy hart gee ons vandag. En vandag gee ons uit blymoedigheid, vandag gee ons uit vrymoedigheid en sê, Here, dankie vir hierdie geskenk, omdat ek in staat is om te gee, wil ek weer teruggee aan u. Soos u dit nou ook sal vind, hier in die kerkie besonderhede, die wat ingeskakel is op die livestreaming, sal u ook die besonderhede daar kry. Ons EFT inligting as ook die Zapper kode. Mag die Here u ryklik seën. Jy sal merk, pastoor Lou is nog nie terug nie, hy en Tannie Heila geniet die vakantie baie, maar hulle mis en verlang ook na die gemeente. Hulle het gevra dat ek die liefde oordra en hulle groete oordra, volgende sondag is hulle weer terug. As jy wil ook weer die plek wil bespreek, moet jy asseblief by pastoor Lou dit doen. So bespreek die plek vir volgende sondag, hy is aan die woord en ons sien uit om hulle hier te sien. En kom ons sit net so, dan sluit ek die diens af en mag die Here se guns op u wees die week. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike woord het ons vandag nie kom hoor nie. Sal u hierdie woord lewendig maak in ons binneste. Sal u ook u hand oor ons hou en ons veilig weer bewaar in die week wat voorlê. Here, so bid ons ook vir die prediker en vir sy vrou, Here, dat u hulle sal seën en ook vir hulle guns sal gee in die tyd.
Heer, ons gee u al die lof en al die eer. Amen en amen. Baie dankie geliefdes. U moet 'n wonderlike dag verder hê. Amen.